Ons in die dak in Argentinië. Gelukkig ry hulle vandag voor my huis se deur verby. Hulle ry nou stadig deur die dorp, so wat gaan gebeur? Sodra hulle hier kom, as hulle deur die dorp, dan gaan hulle begin baie vinnig spoed optel. Ons is nou in die noorde deel van die Córdoba provinsie. Daar kom hy nou. Ok, hier kom nog 'n motorfiets. Hulle werk met hulle GPS, so as hulle deur die dorp ry, dan gaan hulle baie stadiger, so hier gee die GPS hulle signaal. Hierdie ou het bietjie aan die slaap gewees. Hy gaan maar stadig weer. Maar dis ongelooflik die krag wat die motors het. So die hele dag is ons nou hier in die dorp en ons kan nie uitgaan nie en so ek het dan vandag 'n goeie vleisbraai geniet met die dakke wat voor die huise voordeur verbygery het.